Goeienaand broers en susters. Ons is die Here dankbaar dat ons vanavond weer hier by mekaar kan wees, dat ons kan fokus op die boek Openbaring, dat ons weer eens mag besef hoe rig en bestuur God die hele wêreld. Oop julle dag was geseend gewees. Dat ook 'n dag is waarop ons kan terugkyk met vrug en arbeid, 'n dag waarin ons in diens van die Here kon staan. Ons het gisteraand net vinnig gekyk na die konteks van hoofstuk 17 in die res van die boek Openbaring. En ons het 'n paar verklaringe gemaak, na so 'n paar saakies gekyk. En vanaand gaan ons dan nou begin met ons fokus uit Openbaring 17 uit. En ons gaan fokus op verse 1 tot 3. En weer eens, dit is so gelaai, mens kan nie in een oordenking op alles fokus nie, en dit is die mooi van hierdie boek, en dit is wat so lekker is van hierdie oordenkings, ons kan dit stapie vir stapie vat, ons kan dit rustig vat, en dan sodoende alles ontgin wat saaklik is. Openbaring 17 vers 1 tot 3, en een van die sewe engele met die sewe skale het gekom en met my gespreek en vir my gesê, kom hierheen, ek sal jou toon die oordeel van die groot hoer wat op die baie water sit, met wie die konings van die aarde gehoreer het, en die bewoners van die aarde het dronk geword van die wyn van haar horery. En hy het my in die gees weggevoer na 'n woestyn, en ek te vrou gesien sit op 'n skarlakenrooi dier, vol Gods lasterlike name, met sewe koppe en 10 horings. Nou, jy is net hierdie gedeeltekie, een van die sewe engele met die sewe skale. En dit is juist wat ons sien, dit verbind die gedeelte ook met dit wat vooraf gegaan het met hoofstuk 15 en 16. Dieselfde karakters is hier aan die werk in hierdie gedeelte. En hierdie engel vat hom en hy toon hierdie gesig aan hom. So met ander woorde, dit is baie belangrik om te besef, want hieruit sien ons, hier is nie iets wat Johannes net nou in beeldspraak skryf waarvan hy verstaan rondom die wêreld nie. En dit is geen vertelling van gebeure wat in die tyd van Johannes in die gang was nie. Want hierso kry ons dan nou baie verklaarders wat meen dat vanaf hoofstuk 15 tot nou toe, hoofstuk 18 en verder aan, is eintlik maar gefokus op die Romeinse Ryk, op die val van die Romeinse Ryk, dat die Romeinse Ryk na die Babylon verwys na Rome. En wat nie die geval is nie, dit is hier die Romeinse Ryk en die Romeinse keisers wat in hierdie hoofstuk 17 'n rol speel nie. Anders sou Johannes hierdie beeld verstaan het. Wat ons lees in vers 6 nie die geval is nie, maar ons sal eers môre aan daarop fokus. Hierdie is 'n visioen van God. En dit is 'n visioen van God se oordeel oor die totale wêreldmag. Nie net 'n klein gedeeltjie nie. Vanuit die boek Openbaring is dit duidelik dat hierdie gedeeltes nie gaan spesifiek net oor die val van die Romeinse Ryk nie. Want as dit die geval was, waar is die wederkoms van Christus? So is 'n eenvoudige vraag om te vra wat eenvoudig weer lê kan word, wat nie die geval is nie. Johannes moes eers sien wat aan die gebeur is. Johannes moes sien wat in die wêreld aan die gang is, wat aanleiding gee tot die oordeel van God. En baie belangrik, Johannes het nie die brief geskryf in reaksie op Rome nie. Johannes het nie die brief geskryf as 'n wensbrief dat Rome tot 'n val sal kom nie. Vanaf hoofstuk 1 is dit baie belangrik om te fokus dat dit die openbaring van God aan Johannes is. Nie Johannes se wenslysie oor die wêreld aan God nie. So dit ruim weer die gedagte uit dat dit nie gerig is en gebonde is aan die tyd waarin Johannes geleef het toe die kerk groot vervolging onder Rome verdra het nie. En dit is ook maklik is om dan die lyn te probeer deurtrek so en toe en om so openbaring te probeer verklaar,
Maar dit is een baie eenzijdige verklaring van die boek Openbaring in sy volheid. So ons sien hierso een hoer wat op baie water sit. En sy word voorgestel as die een wat heers oor die water. Dit skep vir mense baie mooi prentjie. En ons het gisteraand gekyk oor hoekom dit 'n hoer wees, aangesien afgoder gelykstaande is aan egbreek. Soos iemand wat uitermateiglik die heeltyd egbreek pleeg, so is dit wanneer afgodediens ingevoer word en wanneer God alleen nie geëer word nie. Ons verhouding, God se verbondsverhouding met ons, kan vergelyk word met die huwelik. En dit is ook die basis waarop die huwelik gebou word, so terloops. Maar hoekom waters? Hoekom sit sy op 'n klomp waters? Nou, in die Ou Testament was dit gebruiklik geweest vir waters om vergelyk te word met die volke. So dit is 'n beeldspraak wat hier gebruik word. Ons lees dit byvoorbeeld op Psalm 93 vers 3 tot 4. Jeremia 47 vers 2 tot 3 kry ons hierdie voorbeeld dat 'n massa waters dui die volkere van die wêreld aan vir ons. 'N groot groep mense. So baie besonder die vrou wat heers oor die volke van die aarde. En dan is dit die konings en die mense wat God verlaat het, mense wat buite God gestaan het. Wat nie deel was van die kerk van Christus nie. Dit is natuurlik wanneer ons terugblaai na hoofstukke 12 en 13 toe, die wat die merk van die dier ontvang het. Die wat hulle self oorgegee het aan goddeloosheid. Nou, die groot waters laat ons verder dink aan Christus se woorde in Matteus 7 vers 13 van die breë weg en die smal weg en dat baie sal deur die breë weg gaan wat lei na die verderf toe. So 'n menigte, groot waters, baie mense, groot volkere mense wat die breë weg gevat het wat lei na die verderf. So berei Christus ons ook al voor en so kan ons teruggryp na die skrif toe om ook vir ons die verklaring te gee van die beeld van baie waters. Die mense, die vrou wat op hierdie baie water, hierdie hoer wat baie op die baie water sit, dit dui vir ons aan dat dit die ingesteldheid is van die volke. Dit dui vir ons die groot afgoderry, die groot verval aan wat in die wêreld aan die gebeur is. Hulle deel met liggaam en siel aan haar verderf. In Korintiërs sê Paulus dat hoerery is 'n inwendige sonde, dit betrek jou hele liggaam, jou hele wese. So die verbintenis, die volgelinge van hierdie vrou, is in haar in verweef. En die, as ons dan nou verder gaan in die gedeelte, wat sê dat die engel dit vir Johannes getoon het, dan lees ons, Johannes word weggevoer in die gees. Met ander woorde, die beeld word eintlik geëskaleer. Die intensiteit van hierdie visioen wat Johannes sien en ervaar, word vermeerder. En dan sien ons, hy het die vrou gesien sit op 'n skarlaken rooi dier in 'n woestyn. Hy is weggevoer na 'n woestyn toe. En die woestyn gee te kenne of profeteer in 'n mate die lot wat op hierdie vrou wag. Bar, eensaam. Eintlik die woestyn wat sinoniem met dood is. Dit ons almal weet niks groei in die woestyn nie. Daar kan niks oorleef nie. So ons kry hierdie beeld wat vir ons gegee word. Dit is die vloek van God wat wag van vir die verderf waarheen hierdie vrou en hierdie massa waters op pad is heen. Water in die woestyn sak onmiddellik weg en dit verdwyn. Dit hou nie stand daarson nie. En ons sien sy sit op 'n skarlakenrooi dier.
Nou, skarlakenrooi beteken vir ons twee sake. Die eerste saak is dat hierdie skarlakenrooi is 'n koninklike of 'n elite kleur. Met ander woorde, hierdie dier het aansien. Hierdie dier het mag en gesag op die aarde. En hierdie vrou sit bo op hierdie dier. Die tweede beeld natuurlik van die kleur van die dier, van hierdie skarlakenrooi. Dit gaan oor die bloed van die gelowiges wat aan hierdie dier kleef, die vervolging wat hierdie dier meebring. En is natuurlik, soos ons strand gesê het, dis dieselfde dier wat uit die see uit opkom. Die dier met gemag en gesag wat daai tyd al in hoofstuk 13 ons sê die see is hierdie dier wat uit die volkere, uit alle volke, tale en nasies gaan opstaan. Die personifikasie van die mense begeerte tot heers en mag word dan hierso vir ons uitgebeeld. Dan word die dier van die kleur van hierdie dier, die begeerte van die mens om te kan heers, om God basis te ontroon, soos wat ons op Psalm 2 lees. En dan ook die vervolging wat plaasvind teen die kerk van Christus, die bloed van die gelowiges, wat ons soveel al in Openbaring van gelees het, wat basis hierdie dier vlek, wat soos 'n skande vlek aan hierdie dier sit. Nou, hoekom sit hierdie vrou bo op hierdie dier? Die dier en die vrou is in wese een. Dit is een konsep, een gedagte. Die vrou versinnebeeld die manier waarop hierdie dier die aarde lei. So die vraag word vir ons beantwoord, maar hoe kry die dier dit reg om hierdie vrou te, of om die konings en die volkere, die goddeloses te verlei, dat hulle hom sal volg? Ons lees in vers 2 dat die bewoners het dronk geword van die wyn van haar hoerery. Dit spreek die begeerte, die sondige begeertes van die mens in sy wese aan. Dit bevredig die menslike begeertes. En dit is mos nou maar hoe reklame werk. Nie dat reklame sleg is, dit is net 'n beeld wat ons aan hier maak. Wanneer 'n saak geadverteer word, dan moet dit gerig wees op die behoeftes van die gehoor. Wanneer ons koffie adverteer, dan word dit gerig op die mense wat koffie wil drink, nie waar nie. En dis presies wat hierdie vrou versinnebeeld, die dier gebruik die begeertes van sy gehoor. Hy streel, hy prikkel die mense deur hierdie goddelose vrou. So weer eens, baie beeldspraak. Nie 'n fisiese vrou wat daar so staan nie, maar die begeertes van 'n mens, soos wat 'n mooi vrou die begeertes van 'n goddelose man prikkel, so word die begeertes van die goddelose geprikkel deur die dier om hulle te verlei. Nou, een van die laaste sake wat ons sien is dat hierdie dier was vol Gods lasterlike name. Die totale opstand van hierdie dier, die verset wat hierdie dier teen die gesag van God het. En weer eens onthou, dit is die dier is die mense, dis die regerders van die goddelose wêreld wat mense verlei om agter hom aan te kom. Onthou, die hooffokus van Openbaring 17 is om te wys hoekom God die wêreld oordeel. Wat gaan aan op die wêreld wat aanleiding gee tot die oordeel van hoofstuk 16? Nou, môre aand gaan ons verder met vers 4 gaan ons kyk na die vrou spesifiek, wat was die beteken, wat doen hierdie vrou om die wêreld te verlei?
En dan gaan ons verder dieper in die verklaring van die visioen, die beeld wat Johannes gesien het. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, Heere, ons loof U en ons dank U vir hierdie dag. Een dag wat vir baie van ons uitdagend was. Een dag wat vol beproevinge was. Maar ook een dag wat vol vreugde was. En die vreugde lê in U, o Heere. In U wat ons vir geen oomblik verlaat nie. Ons dankie, Heere, dat U oor ons heers, elke sekond van elke dag. Dat niks of niemand U van U heersers heerlikheid kan ontsien nie. En niemand kan wegvlug daarvoor nie. U alleen beheer, U alleen regeer. Deur ons bid dat U ook deur U regeringsmag ons sal versorg in hierdie tye. Dat U ons geestelik sal versorg deur die woord. Dat U ons fisies sal versorg deur ons daaglikse brood. Dat ons kan opgroei en sterk word in die geloof. En U kan bely as die gewer van alle goeie dinge. Dra ons, Heere, deur hierdie nag. Bewaar ons vasgenestel in U hand en werk ons morgenoggend weer in U heerlikheid. Ons bid dit alles in die naam van ons Heere Jesus Christus. Amen. Dankie broers en susters, mag julle geseënde aand beleef. As dit die wil van die Here is, sien ons mekaar die môre aand om 6:00 weer. Tot ziens.